Hi daar vaders, hot kids. Ek is so blij om hier so wees, so met julle allemaal te wees vandag. En ek weet so net, ons gaan een amazing tyd hê hier so vandag in Godse teenwoordigheid. So, as jy nou niet is hier so by vaders, hot kids, ek is Juffrou Lizelle en ek hoop so met jy gaan baie welkom voel hier so by ons. So julle, kom ons begin dadelijk en open nou vandagse les in gebed. Dankie Jesus dat jy ons het weer by mekaar gebring het hier by Vaders Hot Kids. Heere, wees asseblief saam met ons, soos ons net jy prijs en worship, en laat ons nou net jy teenwoordigheid ervaar vandag, soos nog nooit van tevore nie. En Heere, help ons ook asseblief om tydens ons les te luister en alles te leer wat jy wil hê ons moet leer uit vandagse les, sodat ons dit kan toepas in ons levens. In Jesus naam vra ons dit, en ons allemaal sê, Amen. Awesome julle, so dis nou tyd vir praise and worship. So staan gaga op en maak reg nou om te sing en dans vir Jesus. En julle, kom ons maak seker, vandag gee ons ons beste vir God. Every day I choose.
Oh jylle, dit was nou so lekker geweest. En ek love het net so baie om vir God nou te sing, saam met allemaal van jylle. En jylle, ek hoop jylle geniet het daarom net so baie soos wat ek dit geniet. O, en jylle, amper vergeet ek, gelukkige Valentijnsdag vir elk een van jylle nou. En jylle, ek is net so excited oor vandag, want vandag jylle is die dag waar ons allemaal liefde nou vier. En dis eindelijk so amazing, want ons is besig moes met die 10 geboye. Wel, jylle wonder seker nou by jylle self, nou wat het die 10 geboye te doen met liefde? Wel jylle, ons het ons al geleer dat die 10 geboye is nie net 10 boring reels nie. Die Here het ons vir ons die 10 geboye gegee om ons te lei en ons te beskerm. En God het dit ook vir ons gegee omdat hy ons verskriklik baie lief het. En hy wil nie hê ons moet seer kry omdat ons nou die verkeerde dinge doen nie. So jylle, ek is eindelijk so excited om nou die volgende 5 geboye nou met jylle te deel vandag, dat ons nou net meer kan leer van die amazing reels wat God nou vir ons gehad het om ons nou te beskerm. Maar jylle, ek hoop jylle kan allemaal daarom nog die eerste 5 geboye onthou wat ons nou oor laas week gepraat het. Ek dink ons moet dit eindelijk gaan gou saam met mekaar opsê. Is jylle reg? Ok, so kom ons begin. Nommer 1 was, God is die enigste ware God. Ok, nou wat is nummer 2? Dit was ons, moenie afgode maak nie. Well done jylle. En dan nummer 3, moenie die Here se naam misbruik nie. Ok, en dan nummer 4 was, rus op die Sabbatdag. En ons moet het, wat moet ons doen met het? Ons moet het heilig hou. En dan nummer 5 is eer jou pa en jou ma. Well done jylle. So, as jy dalk nou niet is hier so by ons, of jy het dalk laasweek se les gemis, jylle dan wil ek vra dat jylle seker maak dat jylle teruggaan en dat jylle dit gaan kyk, want ons het hier elkeen van die eerste 5 geboye nou gegaan in nou 'n bietjie meer detail en ons het ook geleer wat het nou vir ons kan beteken. So jylle, voordat ons nou na die volgende 5 geboye gaan en oor dit nou gesels, dink ek ons moet nou eers gou ons Bybelstorie weer lees en net seker maak ons ken hom. Die 10 geboye, Eksodus 19 tot 20. God het die Israeliete na 'n berg toe gelei. Donderweer het gerammel en weerlig het geblits. Die mense het 'n trompet oorblaas. Toe sê die Here, Moses moet teen die berg opgaan. God sê toe, ek is die Here jou God. Ek het jou uit Egipte bevry. God het die 10 geboye op 2 klippe geskryf. Sy mense moes die geboye gehoorsaam. 1. God is die enigste ware God. 2. Moenie afgode maak nie. 3. Moenie die Here se naam misbruik nie. 4. Rus op die Sabbatdag. Hou dit heilig. 5. Eer jou pa en jou ma. 6. Moenie moord pleeg nie. 7. Mans en vrouens mag nie egsbreek pleeg nie. 8. Moenie steel nie. 9. Moenie jok nie. 10. Moet nooit iemand anders te besittings begeer nie. Die Israeliete het 'n plek nodig gehad om God te aanbid. God het vir hulle precies gewys hoe om 'n spesiale tent te maak. Dit is 'n tabernakel genoem. God het 'n wolk bo-op aan die tent laat hang. Wanneer die wolk beweeg het, het die Israeliete die wolk gevolg. Wow jylle, dit bly eintlik nou net so amazing story. Imagine net hoe dit moes nou gevoel het vir Moses toe God hom nou gevra het om op die berg te klim. Ek dink dit was nou miskien net so bietjie scary, van daar was moes nog donder weer wat geslaan het en trompette wat geblaas het. Maar jylle, ek dink dit moes ook so amazing gewees het, want hy was in God se teenwoordigheid en God het hom toe mos iets baie amazing gegee. En dit was toe mos die 10 geboye. So jylle, ek so excited om nou die volgende 5 geboye nou met jylle te deel. So, kom ons spring so wat dadelik weg. So, ons het nou mos, ons is eindelijk nou mos by gebod nummer 6. En dit sê, moenie moord pleeg nie. Nou jylle, ek dink dit mag dalk nou eindelijk 'n weird een wees vir ons, want ek is seker nie een van ons het nou al iemand doodgemaak nie, en ek is ook seker nie een van ons beplan om iemand dood te maak nie. En jylle, ek dink ons moet dit maar so hou, maar ek dink ons kan eintlik nog steeds iets leer uit hierdie gebod. Het jylle geweet dat die Bybel praat oor moordpleeg en kwaad wees vir iemand op dieselfde vlak? Dis crazy, nee? So,
Julle, in die Bijbel kan ons eindelijk lees dat Jesus eendag op 'n berg vir mense geleer het en toe leer hy hulle nou van die 6de gebod en dis eindelijk wat hy vir hulle geleer het. Julle onthou mos dat die godsdienstige leiers aan julle ouers gesê het, 'n mens mag nie moord pleeg nie. Alle moordenaars moet hof toe gesleep word en die doodstraf kry. Maar ek sê vir julle dat iemand wat vir sy medemens kwaad is, al klaar 'n moordenaar is. Wow julle, dis nog ons 'n intense teaching, maar ek dink Jesus wat dit vir ons leer, want hy het geweet wat dit nou aan ons kan doen wanneer ons nou kwaad is vir ander mense in ons hartjies. Onthou julle nog die story wat ons geleer het oor Jakob en Esau en hoe Esau sy eie broer wou doodmaak? En as julle nou reg onthou, wou Esau mos nou sy broer Jakob doodmaak, want hy was so kwaad gewees vir hom. So julle, kom ons maak nou seker dat ons eerder gou is om te vergewe en dat ons nie laat woede nou in ons hartjies inkom nie. En julle, as julle nou dalk nou daai lys gemis het van Jakob en Esau, wil ek julle vra dat julle seker maak om nou terug te gaan en na daai les toe te gaan en dit te gaan kyk, want dit is eintlik so belangrik dat ons dit nou leer. So julle nou praat ons oor die volgende gebod en dit is nommer 7. Mans en vrouens mag nie egbreek pleeg nie. So weet een van julle nou wat dit eintlik beteken om egbreek te pleeg? Wel julle, dit beteken basies wanneer nou 'n getroude persoon cheat op hulle man of op hulle vrou. So ek weet een van julle kan nou dalk nou nie egbreek pleeg nie want julle is nou nog nie getroud nie en julle het nog heel wat tyd voor julle nou daar kom. Maar onthou net altyd nou wanneer julle wel eendag trou dat julle moet altyd getrou wees aan net daai een persoon want dit is God se wil vir mans en vrouens nou in die huwelik. So nou kan ons kyk na nommer 8 en dit is moenie steel nie. En julle, hierdie is eintlik 'n eenvoudige een. Mens moenie iets vat wat nie aan jou behoort nie. Maar julle, steel kan ook eintlik in ander vorms nou voorkom. Byvoorbeeld om nou iemand anders se huiswerk oor te skryf asof dit jou eie is of jy kyk nou af op iemand se antwoorde in 'n toets. Julle, dit is ook steel. En julle, ons moet eintlik altyd genoeg respek hê vir ander mense om niks by enigiemand anders te vat sonder hulle toestemming nie. OK julle, en dan die volgende gebod is nommer 9. Moenie jok nie. Julle, en dis eintlik nog 'n eenvoudige een, maar dis nie altyd eintlik so maklik om dit te doen nie, want julle, jok kan ook in verskillende vorms kom. Soos wanneer ons die waarheid net so klein bietjie verdraai of as ons nou iets wegsteek van iemand af of dalk as ons iets doen om nou iemand te mislei om iets anders te glo. En julle, selfs wanneer ons net die helfte van die waarheid vertel, dis alles nou vorms van jok. So ons moet eintlik regtig leer om altyd eerlik te wees en die waarheid te praat. Nou julle, ek weet party mense sê baie keer die waarheid maak seer, maar wanneer ons eintlik die waarheid in liefde vertel, dan maak dit nie seer nie, maar dit stel eintlik eerder mense vry. So julle, ek dink ons moet 'n commitment maak van vandag af om altyd die waarheid te vertel. Maak nie saak hoe moeilik dit dalk nog mag wees vir ons nie. En julle, as jy nou dalk bietjie sukkel met die waarheid te praat of jy dalk bietjie hulp nodig om dit te doen, julle, dan wil ek hê julle moet die Heilige Gees vra om jou nou te help, want ons kan in elk geval nie een van die gebooie volg in ons eie krag nie. Net die Heilige Gees kan ons nou help om dit te doen. So julle, die laaste gebod wat ons nou oor gaan gesels is nommer 10. Moet nooit iemand anders se besittings begeer nie. En julle, die een mag dalk nou laaste op die lys wees, maar dit is nog steeds 'n baie belangrike een vir ons nou om te volg. Maar hoekom is dit nou eintlik belangrik vir ons om nou nie ander mense se besittings te begeer nie? Val julle, wanneer ons iemand anders se besittings nou begeer, dan kan ons begin jaloers word. En ons het nou al eintlik gesien in van ons vorige stories wat jaloesie aan ons nou kan doen. En julle, om dinge nou nog erger te maak, wanneer ons ander mense se goeders begeer, dan is dit eintlik so maklik vir ons om te begin kla oor wat ons nou nie het nie. En ons het ook nou al mooi gesien wat die impak van kla op mense se lewens het, toe ons nou gesels het mos oor die Israeliete. So julle, ons moet eerder saam met ander mense bly wees wanneer hulle nou iets kry en vir alles het nou iets is wat ons dalk wou gehad het. En julle, ons moet ook leer
om gelukkig te wees met wat ons het en nie altyd meer en beter dinge wil hê nie. Want julle, baie keer wat ons het is eintlik klaar meer as genoeg. En wanneer ons geleer nou om gelukkig en tevrede te wees met wat ons het, dan beskerm ons eintlik nou ons hartjies teen jaloesie en om teen te kla. So, julle, dit was nou die laaste gebod van die 10 gebooie. En ek is seker teen nou al kan julle sien dat die gebooie is nou nie net hierdie hele lang lys van moets en moenies wat ons nou moet volg of anders gaan God ons nou straf nie. Nee julle, die 10 gebooie is eintlik daar vir ons eie voordeel, want hulle lei ons nou en hulle leer ons hoe om ons lewens te lewe wat nou God eer. En julle, hulle is daar om ons te beskerm en eintlik dit maak die lewe soveel makliker vir ons. Om dan nou die voorbeeld wat ons laasweek gebruik het van bestuur en nou op die pad wees, die padreëls is ons daar om ons veilig te hou en wanneer ons nou ry volgens die reëls, dan maak het ons nou die pad veiliger en dit is makkeliker dan om te volg. Maar as ons nou die reëls breek, dan kan het dinge ons verskriklik moeilik maak en ons kan self in 'n kar ongeluk opeindig. Nou julle, op dieselfde manier is die 10 gebooie daar om ons nou die pad aan te wys en ook ons help om nader te groei aan God soos ons om nou meer en meer volg. En julle, ek wil hierdie met julle deel. Jesus het eintlik al die 10 gebooie in 'n mooi opsomming vir ons gegee in my opinie. En ek wil eintlik baie graag met julle deel vandag. So kom ons lees dit gou saam. Dit is nou in Markus 12 vers 30 tot 31. Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand en met al jou krag. Die tweede is, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Geen ander gebod is groter as die twee nie. So wanneer mens nou eers na hierdie kyk, dan klink het asof Jesus sê, daar is nou net 2 gebooie wat ons moet volg, of daar is net 2 gebooie wat belangrik is. Maar dink bietjie daaroor. As mens werklik nou lief is vir God met jou hele hart en jou hele siel en met jou hele verstand en al jou krag, dan sal jy God en God alleen mos nou aanbid. En jy sal nooit afgode hê nie of jy sal ook nooit sy naam misbruik nie en jy sal altyd op hom fokus nou op die Sabbatdag soos jy nou net 'n lekker breek vat van 'n besige week. En as jy nou kyk na die volgende deel van die vers, dan sê dit jy moet jou naaste lief hê soos jouself. So dink gou daaroor, as jy regtig jou naaste lief het en respekteer, en onthou nou julle, jou naaste is eintlik almal rondom jou, nie net soos jou familie nie. Maar julle, as jy nou dit doen, dan sal jy altyd mos jou pa en jou ma eer, en jy sal nooit moord pleeg nie, en jy sal ook nie egbreek pleeg nie, wanneer jy nou getroud is nie, en jy sal ook nie steel nie, en jy sal ook nie jok nie, en julle, jy sal definitief nie iets begeer wat nou aan ander mense behoort nie. So sien julle nou eintlik, hoekom Jesus gesê het, daar is geen ander gebod wat nou groter is as daai 2 of belangriker is as daai 2 nie. Want hy het nou nie vergeet van die ander 10 gebooie nie, maar hy het geweet, as mens God en ander lief het, soos wat ons veronderstel is om te doen, dan sal die 10 gebooie eintlik maklik wees om nou te volg. Onthou julle, God wou nooit gehad het dat die 10 gebooie moes nou vir ons hierdie las wees nie en dit van 'n lys van moets en moenies wees nie. God het dit vir ons gegee om ons eintlik te help en ons te lei en ook julle om ons veilig te hou. Want julle, God is eintlik regtig verskriklik baie lief vir ons en hy gee net so baie om vir ons. En julle, is dit nie eintlik so amazing om te weet dat God ons so lief het nie? Dis vir my so amazing. En alles wat God doen, is altyd uit 'n plek van omgee en liefde vir ons. So julle, ek hoop regtig julle het daarom iets geleer en dat julle dit geniet het om meer te leer van die 10 gebooie nou saam met my. So julle, ek het nou eintlik 'n amazing craft wat ons kan doen vir vandag om ons te help om die 10 gebooie te onthou. So kom gou saam met my, dan wys ek julle wat ons gaan maak vandag. So julle, vir vandag se craft gaan ons hierdie baie cool craft maak en ons noem dit die 10 gebooie pinwheel craft. So wat julle moet doen is julle moet hierdie 2 A4 bladsye print. So die eerste bladsye gaan lyk soos die en dit is nou met Moses op en hier staan die 10 gebooie en julle kan sien hier staan hy nou op die berg en hy ontvang die 10 gebooie van die Here af. OK, en julle tweede bladsye lyk soos hierdie wat nou 'n lekker sirkel is met al die 10 gebooie op dit. So julle, wat julle nou gaan nodig hê vir vandag se craft,
is nou natuurlijk een kleurpotlode om nou lekker in te kleur, skêr en dan een van hierdie splitpins. Jullie het seker dit nou al van tevore gesien as jullie al die pad saam met ons is, want ons het al een craft gemaakt met so dingetjie, so jullie het net een splitpin nodig. Oké, so die eerste stap is natuurlijk nou om in te kleer. Oké, so nou jullie ingekleer het, dan kan ek jullie gou gewys hoe om die rest van die craft te maak. So wat jy gaan doen is, jy gaan nou jou skêr vat, dan gaan ons sommer hierdie eerste bladsy met Moses op. Dan gaan ons hom nou uitsny. So ons gaan al om die rand nou hierso sny by hierdie swart rand hierso. So ons gaan dit gou uitsny. Ons sê julle, en dan gaan ons gou ons tweede bladsy vat met die sirkel op. Met die 10 gebaie, dan gaan ons dit gaan ook uitsny, so net so al om die rand. Okay, julle, en dan gaan ons nou volgende, moet ons net nog een dingetjie uitsny. Hierdie driehoekie, want dit is nou ons vensterkie, waar ons deur gaan sien om te sien wat die 10 gebaie is. Okay, so wat jy gaan doen is, jy gaan jou bladsy nou in die helfte vat, en dan gaan jy net vir jou klein gaatjie maak, zodat je skêr lekker ook kan inpas en nou mooi die driehoekie uitsny. Al sê julle, okay, en dan gaan ons nou volgende ons splitpin vat. So, julle sien nou die sirkeltjie wat daar in die middel is, dis nou waar ons die splitpin gaan deurdruk. So, jy gaan hom net so mooi in die middel sit, dan gaan jy jou hand aan die andere kant sit en net versigtig wees dat jy nie jouself seer maak nie, en dan gaan jy hom nou daar so deurdruk. Wat sê, okay. Dan gaan ons nou ons tweede bladsy vat en hom aan die agterkant sit en hy het ook so 'n sirkeltjie op. Dan gaan ons ook die splitpin nou mooi in die middel sit en hom ook net aan die andere kant deurdruk. Ons sê julle, dan as julle nou dit gedoen het, dan moet ons nou die splitpin lekker oopmaak. En as jy dalk hulp nodig het, of jy is bang jy maak jouself seer, of jy gaan bietjie sukkel, dan vra julle ouers om definitief julle te help met hierdie deel, want ek weet partykeer kan het bietjie moeilik raak met die splitpin, want hy wil nie altyd saamwerk nie. Maar dis hoe dit moet lyk, en daar is dit nou julle, daar is nou ons julle kraag. So, kom ons kyk nou bietjie na dit. So hierso sal julle sien nou, dis die 10 gebooie, en soos ek gesê het, hier is Moses, hy staan op die berg, en dis nou waar die Here vir hom die 10 gebooie gegee het. En hier kan julle nou sien wat elkeen van hulle is, en nou gaan jy so draai, en dan kan jy reg deur almal gaan. So kom ons kyk gou-gou na elkeen. So nummer 1 was julle, God is die enigste ware God. Nummer 2 is, moenie afgode maak nie. Nummer 3, moenie die Here se naam misbruik nie. Nummer 4, rus op die Sabbatdag, hou dit heilig. En dan nummer 5, eer jou pa en jou ma. En dan nummer 6, moenie moord pleeg nie. En dan nummer 7, mans en vrouwens mag nie egbreek pleeg nie. Dan nummer 8, moenie steel nie. En nummer 9, moenie jok nie. En dan het ons laaste een, nummer 10, moet nooit iemand anders se besittings begeer nie. So ag julle, dit is eintlik net 'n amazing craft en ek het julle gesê, dit gaan ons nou lekker help om al die 10 gebooie nou te onthou. En ek wil julle nou uitdaag om hierdie te gaan vat en aan julle familie te vertel van die hele story waar Moses nou die 10 gebooie ontvang het en wat elkeen is, en jy kan hulle so wys en jy kan hulle verduidelik wat elke gebod nou beteken. So julle, hoe amazing was dit? Ek het julle mos gesê vandag gaan 'n amazing craft wees. En julle, ek kan nie wag om te sien hoe julle crafts nou gaan maak en hoe dit gaan lyk nie. Want ek love dit nou net wanneer julle crafts nou vir my instuur, dan kan ek mos nou sien hoe amazing en kreatief julle is. So, ek wil hê ons moet nou gou kyk na al die crafts wat julle in vir my gestuur het van laas week.
Wel dan jullie allemaal, jullie het rarig so goed gedoen. En ik love jullie crafts so baie. So ik wil net sê dankie aan elkeen van jullie wat nou jullie crafts ingestuur het vir my. So as jy ook nou niet is hier so by ons of jy het toch nooit van tevore al jou craft ingestuur nie, dan wil ik jullie rarig vandag challenge om hierdie week nou jullie crafts mee in te stuur. So as jy dit nou wil instuur, dan moet jy nou een comment los op die craft post wat ik nou gaan opmaak op Facebook direct na die les. Maar onthou nou, om jou craft met my in te stuur voor vrijdagmiddag, zodat ik nou genoeg tijd heb om het nou in een slideshow te sit en dat het reg is voor zondag. So jylle, ek kan nie wacht om jylle crafts hierdie week te sien nie. Maar nou is het eerst tijd om te spring en te dans en te sing vir Jesus. So kom ons wys nou vir God net hoe baie ons lief het vir hom op hierdie Valentynsdag. So ek wil hier met gegooi jylle foone nou iwer sit as jylle op een foon kyk en waar jylle hande nou lekker kan vry wees en jylle moet opstaan zodat ons nou lekker saam kan dans vir Jesus. Ek love het net so baie om vir God te sing en te dans saam met julle. En ek hoop julle geniet het net so baie soos wat ek doen. Maar julle, dis nou ongelukkig die einde van ons les. Maar kom ons sluit gou ons oë, dan bid ek vir ons voor ons nou groet. Liewe Jesus, dankie dat U ons altyd lief het en dankie dat U vir ons altyd omgee. Help ons asseblief om ons vertroue heeltemal in U hande te sit. En Here, help ons asseblief om die 10 gebooie toe te pas in ons levens en U te eer deur ons levens. Hou ons asseblief veilig in hierdie week wat kom en help ons om U lief te hê met ons hele hart. En Here, help ons ook om ons naaste lief te hê. En ons wil net sê, dankie Jesus vir alles wat U van ons doen. En ons bid dit in U naam alleen. En ons almal sê, Amen. Awesome julle. So,
Volgende week gaan ons nou kyk na die volgende deel van Moses' lewe. So, maak nou seker jy mis nou nie volgende week se les nie, want ons gaan eintlik nog 'n paar amazing dinge leer uit Moses' lewe uit. So sien julle dan, bye almal.